Nou ek weet dit is moeilik om te aanvaar wat ek sê is dat alles in jou lewe word bepaal deur dit wat jy glo in elke situasie. En dis hoekom mense nie kan verstaan dat hulle nie kan deurbrake kry, wonderwerke in situasies kan ervaar nie, want hulle belief system is nie in lyn met die potensiaal van die volheid van die Godheid wat in ons is nie. En ons glo nie ons verdien dit nie, ons glo nie ons kwalifiseer nie, en dis een van die groot redes. Die ander rede wat hierdie belief system so versterk, is die realiteit. Onthou as daai dokter vir jou die uitslag wys en die simptome en die gevolge sê, as jou bankbalans vir jou dit wys, as daai verslawing vir jou vashou, of dit nou rook, drank of wat ook al is, en jy besef maar ek kan nie hiervan loskom nie, dan praat jy en jy versterk, en die fisiese, die feite en die realiteite versterk ons belief system. Onthou weer wat ek sê, dit gaan nie oor die feite en realiteit. Dit is net 'n spieelbeeld van wat die belief system in jou kop is, en dit moet verander.